Goeiemiddag allemaal. Ons kuier vanmiddag saam met Marita van den Vyver. Ons is vreselijk opgewonde oor hierdie gesprek en ons is natuurlijk heeltemal in uithoeke van die wereld. Marita is in Provence in Frankrijk en Trisa is in Kleinmond en ek is in Gordons Bay. Baie welkom Trisa. Hallo. En Marita. Welkom Marita, dit is regtig wonderlik, jy het geen bekendstelling hier nodig nie. Almal wat hier luister vandag of kyk, weet wie Marita van den Vyver is, hulle weet wat jy skryf, so jy het regtig geen bekendstelling nodig, behalwe om te sê dat dit vir ons een baie, baie groot voorreg is, en baie mense sien uit na hierdie gesprek. Baie welkom en dankie dat jy so gereedelik en dadelijk ingestem het om met ons te praat. Ons is bevoorreg, dankie. Baie dankie. Ek moet leer self nou maar van al die dinge, van online onderhoude en so, en ek is bietjie van 'n technofoob, maar jylle het my baie mooi sagtig ingelei, so ek sê vir jylle baie dankie. Ja, hier is daarom nie een moeilike platform om te leer verstaan nie, so ek hoop dit was ok. Marita, wil jy vir ons begin en vir ons vertel waar oor gaan grensgeval, wat ons maar daarby begin? Ja, grensgeval is een boek wat baie lang al sal met my kom, want ek was 'n tiener gewees in die jare 70, in die laat jare 70, toe die grensoorlog aan die gang was, en my klasmaats, en mannelike familielede, en so aan opgeroep is, en so, dit is eintlik die Afghaanse naam kom, en baie jare gelede het ek 'n boek geskryf, en van my vroeë volwasse boeke, het die titel, Die Dinge van 'n Kind, en dit gaan oor 'n groep tieners, waar daar twee seuns opgeroep word by die grens, een gaan dood, so, iemand wat terugkyk daarna toe. Ek kan amper sê dat grensgeval is die karakter wat in daardie boek was, maar het vermaak van dinge van 'n kind, jy kan amper sê 40 jaar later. Dit is natuurlijk nie regtig so nie, dit is 'n ander karakter, ek het een nuwe karakter geskryf in 'n nuwe story, maar het gaan oor 'n vrou wie se ex-man dood is in 'n Ons het vir Marita verloor vir 'n oomblik klink het my. Kan jy ons hoor, Marita? Oeie, hy het nou heeltemal gevries. Okay. Ons sê so lank hallo vir allemaal wat vir ons kyk. Hallo Amanda Klaassen en Nelmarie Fourie. Ons kyk of ons Marita kan terugkry. Ek dink die koneksie is nie baie goed nie, maar sy sal seker terugkom. Intussen kan ons miskien vir julle vertel waaroor die boek gaan. Trisa, wil jy iets daaroor sê? Jong, ja, dit is vir my, ek dink om haar laaste sin klaar te maak. Sy het gesê die man is dood in 'n psigiatriese inrigting. So ek maak net haar sin klaar, dan kan sy verder vertel. Maar die boek is vir my 'n vreselike universele ding, veral vir mense van ons generasie. Teresa se wisselende emosies, die temas van verlies, van afskeid, van ontkenning, van onderdrukking. Dit is Marita vir my universeel. Marita, ons het net verder aangegaan. Welkom ek is terug. ek is bly, want nou sê ek helemaal, wat het gebeur? Het gebeur het gereeld, want ek het nie geraak aan enig iets, en skielik, toe raak my skerm het swart. Het is seker maar die koneksie, wat die internet sein, wat net gedip het of iets. Nee, dit kan weet, ja. Ek is natuurlijk in die platteland, in die platteland van Frankrijk, so ja, ons wifi is nie altyd so goed nie, dus hoekom ek die telefoon gebruik het, waar ek twee soorte, wifi en die telefoon ontvangs het. Maar anyway, ons gaan aan. So, excuse, ek het julle nou nie redig geval. Ja,
Ja. Nee, ons is nie bezig om te praat oor waaroor die boek gaan. So as jy wil aangaan, kan jy asseblief aangaan. Ja. Trisa het net gesê, dit gaan oor ten agtergrond van die grensoorlog basis en dan sy gepraat oor baie van die temas in die boek. Goed. Ja, so vir my was het een boek geweest. Ek wou my karakter met haar verlede konfronteer en ek wou haar in Cuba kry, Teresa, die hoofkarakter. En om haar daar te kry, het ek die brief gebruik wat sy ontdek, ek weet nie of julle dit al gesê het nie, in haar oorlede man se boksie, sy AMI box, AMI memorabilia box, wat sy na sy dood ontdek, is daar 'n brief met 'n bloedmerk op. En sy kom achter nadat sy iemand moet vraag om het vaar te vertaal, want is in Spaans geskryf, kom sy achter, is 'n brief wat 'n soldaat geskryf aan sy jong kind. 40 jaar gelede, in 1975, 76, en dit is dalk die boekspeel af rondom 2016. Die brief is nooit afgelever nie. En sy besluit, sy gaan Cuba toe, hierdie soldaat, die rede dat haar ex-man die brief weggesteek het in die handig het, beteken waarskynlik dat hy die basis soldaat moest doodmaak, want hoe anders sou hy die brief in die handig gekry het, sy spekuleer daar oor, en sy besluit, sy gaan kyk of sy die baba aan wie die brief geskryf is, wat nou al minstens 40 jaar oud sal wees, as die persoon nog lewe, gaan sy op 'n wild goose chase Cuba toe, om die persoon te probeer opspoor. Ja, Cuba, agtergrond van Cuba, dit was my lieflik om te lees, want dit was my amper beter as enige reisartikel of iets wat ek op TV kon sien. Ons was nog nooit daar nie en sal waarskynlik ook nie kan gaan nie, maar jy het dit absoluut lewendig gemaak, die karre en goed, hoe dit inpas by die mense, die leefstyl van die mense, ja. Hulle verhoudings, hulle huise, maar dit was so'n integrale deel van die verhaal, dat jy nie agterkom, jy kry eintlik inligting hier. Dit is een groot compliment as jy dit vir my sê, want ek dink dis een van die dinge waarvan ek baie bewus was terwyl ek het geskryf het, en wat baie, wat een skrywer voor moet oppas, as jy skryf oor een exotiese plek, wat baie van jou lesers nie ken nie, dat het nie soos een reisbrosjure begin lyk nie, dat dit nie meer belangrik word as die story nie. So ek was baie bewus daarvan, en dan het jy natuurlijk, boonop met Cuba is daar hierdie ding van, het is een land van uiterstes, soos Suid-Afrika ook seker, daar is baie dinge wat absoluut fantasties is en bekoorlik is vir toeriste en wat jou helemaal betower, kan ek sê. Die muziek, die kleure, die sigare, die hele sensualiteit, maar dan is al haglike armoede en die politieke stelsel wat glad nie werk nie en een klomp dinge wat die mens nie hardop mag sê nie. So, dit was vir my belangrik om dit nie weg te steek nie en dit gaat om dit nie oorheersend te maak nie. So, die balans. Want daar is natuurlijk altyd die balans. In enige land waarheen jy reis, is daar een balans van die absoluut goeie dinge en dan die minder goeie dinge. So, ek dink jy dit baie mooi gekry om het te wys. Ja, ek dink dat dit my ook laat voel dat dit is iets wat Cuba in Suid-Afrika gemeen het, behalwe die feit dat Cuba ook in die Angolese oorlog betrokke was, die mense is gestuur van 'n ander land af, van Cuba af om in Angola te gaan beklei, waar hulle nog nooit was, soos ons Suid-Afrikaanse soldate van Suid-Afrika afgestuur is om in Angola te gaan beklei. So dit was al klaar vir my 'n link, maar dan ja, die ding van die Cubaanse soldate is gebreinspoel aan die een kant, soos die Suid-Afrikaanse soldate aan die ander kant gebreinspoel is, en vir ideologie, nee, wat nie noodwendig, jy sien ook die foute van die ideologie, van ons wat gegloed, van die Afrikaanse soldate wat gegloed, dit is vir, om die communiste uit te hou, en as die Russe kom, dan gaan alles, al die kerke gaan weggaan, en alles gaan rooi word, en die Cubane aan die andere kant, is ons het Afrikaners voorgehou, as hierdie verskrikkelike sondige mense, so ons is mekaar as monsters voorgaan. Ja. Krisa, jy wou iets gesê?
Ja, die Teresa's wisselende emoties was voor mij baie kenmerkend van daar die wisselende, jy weet, die armoede en die balans. So die oom, sy is hierdie vrou wat inklim in Cuba toe gaan om 'n brief te gaan aflaai, maar terselfdertyd is sy versigtig en sy is banger en sy deel haar vrese vir ouer word. En hoe dit inpas by die jonger Teresa, dit was regtig vir my so lekker om daar die wisseling die hele tyd te sien, hoe sy nog dieselfde bly, maar ontwikkel en ouer en wyser. Ja. Op hierdie kruistog amper waarop sy is. En banger ook, nee, ek dink, sy besef al hoe meer dat sy soos met die jare het sy weerloser en banger geword. Maar dan is daar, laat Kiba haar so'n bietjie uit haar bangheid uitgaan, die mense wat sy ontmoet en die ervarings wat sy het en sy besef, is nie nodig om die heel tyd so verskrik bang te wees nie. Ja, daai was vir my baie sentraal in die tema van die boek en het vir my ook baie mooi uitgekom waar sy dan kaal gaan swem in die see. Na sy besluit, wel as ek in my onderklere kan swem, kan ek het kaal ook doen. En net 'n bietjie alles net afgooi en weggooi en net weer leef. Die reis in die Plymouth, in die oop dak Plymouth, het dit ook baie mooi uitgebring. Daar ja, die afvuurlustige sy ten spyte van die feit dat sy versigtiger en banger is. Wat terloops ook een van my gunsteling stukkies in die boek is wat ek gemerk het op my Kindle van die ouer wyser weerloser, bang vir seerkry, bang vir die emosie. Ja. Daar is een van my gunstelingstukkies in die boek. Miskien omdat ons al daarmee afgesien. Ja, daar is een stukkie wat jy achterin, meer achterin sê, was hy so'n bietjie aangetrokken raak tot die taxidrijver, tot die Cubaanse taxidrijver, wat ek nog glad in die begin gedink het gaan gebeur nie, maar sy is vreeslik bang en dan sê sy ook daai ding van, hoe ouer jy raak, hoe weerloose raak jy, alles breek makkeliker, jou bene en jou hand, en daar is nie meer so vreeslik baie tyd oor, om het weer vir die goed om beheel te word nie, en jy het nie meer so baie tyd oor nie, so dit is haar, dit is 'n rede ook hoekom mens dan banger word. En sy is 'n vrou in haar 50er jare en sy, soos sy haar menopause is verby en sy dink amper so, haar sekslewe is nou verby en sy gaan nooit weer verlief raak of enig so iets nie, sy is al baie lank 'n enkel vrou en dan gebeur Kiba met haar en dit is ook vir my deel van helemaal onverwachts wat die story in 'n lekker sê. Ja, wat vir my baie oulik was terwyl jy praat van haar aangetrokkenheid teenoor die taxidrywer, dit was vir my ook baie universeel van haar kinderjaar, daai tienerjare, daai vakansies wat hulle met hulle mengeldrankies, wat het jy gedrink, Black Russians? Ja, Black Russians. Wat hulle en dan wat hulle nou so begaan is oor wat die man se reaksie op hulle gaan wees, dat dit weer in daardie aangetrokkenheid en haar wonder oor die reaksie van Ruben en van die wat Benita die amper bietjie jaloesie sonder rede. Dit is so universeel vrou wat jy daar beskryf. Ja, weet jy, terwyl jy het nou sê, dink ek so lekker iets wat mense boek wat jy geskryf het, daar kom na, dan kom al goeders by op, en noem ander mense. Soos nou dink ek so lekker, jy noem Benita, en sy is amper so bietjie afgunstig op Benita, dis nou die Cubaanse vrou vir die mense wat nie die boek gelees het nie, wat so vreselike, Benita word beskryf, is bietjie soos 'n oorryp piesang, maar wat ons lekker kan smaak, sy is wop, sy haar kleer is te stuif, en alles is hang, val uit, en so, groot blinkers, en so, maar Benita, ja, Teresa kyk na haar en hoe openlik Benita flankeer met Ruben. En soos jy sê, dit word nie uitgespel nie, maar daar is definitief afguns daar. Oor 'n vrou wat al so, wat so net kan, net daar self daar op die skinkbord voor Ruben sit. En dit, denk ek, is bietjie soos sy gevoel het, met hulle tienerjare was teenoor Lynette van Pretoria. Want dan is Lynette, dit is die vergelyking, Lynette is die ene wat
wat Teresa nog een beetje bang is om te gaan. Ja, wat ek oor gewonder het deur die boek is, kyk ons leer ken vir Teresa as 'n tiener en dan later is sy 'n 55-jarige vrou. Toe wonder ek, hoe kry jy dit reg om terug te gaan en die tienerjarige Teresa te gaan skryf? Hoe plaas jy jouself in daai skoene terug? Want jy sit nou met baie meer wysheid as wat daai kind op daai stadium het. Hoe doen jy dit? Versal jy wat ek bedoel? Hoe gaan jy terug in daai ouderdomsgroep? Wat my help natuurlik is dat ek ook jeugboeke skryf. En ek dink deur al die jare tussen volwasse boeke was daar ook jeugboeke gewees. En elke keer as ek 'n jeugboek skryf, dis die een ding en die ander ding dat ek vir baie lank 'n tieners in die huis gehad het. Ek dink langer as meeste ander mense, want omdat ek my man het klaar kinders gehad, ons getroud, so ek het hierdie het aangelapte gesin gehad van myne, joune, ons en so daar was vir 20 jaar lank was daar altyd 'n tiener in my huis tussen die vier kinders, daar is groot ouderdomsgraap gapings tussen my kinders en my stiefkinders. So dan lewe jy baie nou saam met tieners en jy kan, jy weet, jy sien hoe hulle praat en hoe hulle dink en dit het baie gehelp. En dan die jeugboeke. Maar ek dink ook selfs in volwasse boeke, ek dink 'n skrywer moet mos nou maar vermoë hê om jouself te kan indink. Skryf is verbeelding, skryf is om jy te kan indink in die lyf en in die kop van iemand wat 100 jaar oud is of iemand wat 14 jaar oud is. So dit is maar net dit het baie daarmee te doen. OK. Dis goed gedoen gewees. Ja, so is dit meer met tieners. Moet ek nou ook by sê, jy weet, daar's iets tienertyd is my fascinerende tyd omdat daar so baie met ons gebeur. En dit is my amper voel my, nie in al my boeke waar ek teruggekyk na karakters se tienerjare nie, maar in my eie kop. As ek 'n karakter skryf, as ek al beplan hom of haar, dan wil ek al weet wat het in hulle tienerjare met hulle gebeur, want dit help my om te verstaan waar hy mens geword het. Ja, ek verstaan dit. Ek was natuurlik 'n tiener in die 80s, maar ek kon heeltemal identifiseer met jou 70s tieners. So ja, ek was baie mal oor daai deel. Ek dink die emosies, die onsekerheid, die verskriklike op en af swaaye. Dis universeel en tydloos vir tieners of dit nou 50 jaar gelede of gister is. Dis die modes verander, die taal verander, die musiek waarna hulle luister verander en natuurlik deesdae die tegnologie maak alles baie anders. Maar die emosies is absoluut nog daar. Jy kan in Frank se dagboek gaan lees in die Tweede Wêreldoorlog met die jong tieners self en dan kry jy al daai swings van emosies. Intensiteit. Dit is so verskriklike intense periode, né? En dit het gegaan saam met jy weet sommer die intensiteit van die grensoorlog, want daar's daai besef dat dit eintlik dis tieners seuns wat mekaar doodgemaak. Dit is nie, jy kan hulle nie mans noem, hulle is 18 jaar oud, dit is 19. So hulle aan albei kante. So ja, daai ding het vir my op baie terwyl ek dit geskryf het, ek baie gedink, ek is nou 'n ma van 'n seun. Want al in sy diep 20's is, ek kan my nie voorstel om so jou kind te moet oorlog te stuur nie. Ek het presies daai gedag gehad. My seun is 22 en ek het die hele tyd ook daarin gesit en dink. Ja. Hoe ongelooflik traumaties dit ook vir 'n ma moet wees om daai kind, want hy's nog 'n kind, om hom te stuur om te gaan oorlog voer. Ja, ek was weer ook in dieselfde era as Marita. Ons het briefies geskryf grens toe. Ek het nie broers gehad wat grens toe is nie, maar ons het kerels, ons het hulle daai tyd kerels genoem. Kerels op die grens gehad. Later is 'n kollega van my dood op die grens. Ons het die mense geken wat dood is op die grens. Ons het geluister na die radioprogramme. Jy weet, dit was deel van ons lewe. Dit was, ons kon absoluut assosieer daarmee. Ja, nee, daai deel het ek ook al beleef en dit was ook wat vir my 'n ander deel in die boek laat uitstaan het. Op 'n stadium, Marita sê dat as ons vir, wat was sy naam, Waldi Raubenheimer, moet vergewe vir wat hy gedoen het in die oorlog,
dan moet ons eigenlijk elke jongman wat enig, wat ooit in enige oorlog ooit was, kan vergewe. Ja. Daai, so, dit het my nogal tussen die oog geslaan. Ek sal graag wil hê jy moet meer daaroor sê. Ja, want Waldie was die ene wat nou nie, die regtig nie, sal ek maar sê, een goeie soldaat is nie, goeie soldaat, hy is dalk een goeie soldaat gewees, maar alhoewel hy is ook nie een helde dood gesterf nie, hy is waarskynlik in een dronk voorval dood. So, net weer eens van die mense wat in die boek gesê, hy is een klein sy karakterkie, maar dit is iemand wat eindelijk een bietjie van een boelie is, en sy sussie aanrand, en wil grens toe gaan, omdat hy so gebreinspoel is om te gaan mense doodmaak, hy gebruik die K-woord, te gaan doodmaak, daar aan die kant, hy kan nie wacht nie, maar hy is ook net een seun gewees, wat waarskynlik net nog meer gebreinspoel is, as baie ander seuns, in daai storm. So ek dink, dit is soveel vrae wat Teresa van haarself vraag. Sy het nie werklik antwoorde nie, maar sy moet van haarself dit vraag. En sy vraag dit vooral aan die einde, sonder om die einde van die boek weg te gee, maar as een toneel by die Freedom Park, waar sy waar al die gevangenes, allemaal wat toch ooit in Suid-Afrikaanse oorloë dood is. Sy name is daar, en ook al die Kubane, die boereoorlog mense, die Eerste Wereldoorlog, die Tweede Wereldoorlog, maar daar's nie die Suid-Afrikaanse dienstpligtiges wat opgerig is vir die sogenaamde grensoorlog nie. En sy vraag vir haarself, selfs sy as iemand wat in haar Wille Jong daar in die End Conscription campaign deelgeneem het, en teen oproep was, vraag vir haarself, maar hoekom is daai name nie ook daar nie, want dit is net so 'n simpel oorlog soos enige ander oorlog gewees, en mense is opgeroep, en jy moes gegaan het, jy is 18 jaar is opgeroep, anders het jy, moes jy die land verlaat het, of jy tronk toe gegaan. Ja, en dan natuurlijk, wat jy ook sê, is dat oorlog bring die swakste, slegste deel in mense uit, en ek dink nie ons wat by die huis was, en nie daar was, kon dit mooi verstaan nie. Nee, jy kon nie, en jy kon nie, as jy in 'n oorlog was, dit het ek agtergekom, en ek het tamelijk navorsing gedoen, ek het met baie ouens gepraat, en die grens was, en ook met mense in ander oorloë, en dis die ene ding wat vir my oor en oor getref het, dis nie net in die grensoorlog nie, dat is 'n ding van oorlog, wat jy ervaar is so afgryslik daar, dat as jy terugkom, as jy dit oorleef, as jy dit fysiek oorleef het, dis, weet jy nie wat die geestelike skade nog is nie, dan probeer jy jou gesin, jou geliefdes daarteen beskerm, gewoonlik. Jy vertel of jou ma, of jou sissies, ja, of jou meisie, of jou vrou, wat daar gebeur het nie, want dit is baie erg. Jy. So, in die grensoorlog, vir al die eerste ruk toe in Angola in is, daar ongeoorloofde deel in Angola, was boonop, jy mag nie daarover gepraat het nie, jy, want die soldate was nie wonderstel om daar te wees nie, so jy moet dingetjie teken voor jy gaan, en het is 'n geheime oorlog gewees, waarvan jou ma en jou dog, jou kinders nie in Suid-Afrika geweet het nie, jou sussie of jou girlfriend of wie ook al, so al daai goed het net nog erger gemaakt, daai ding van, later kan jy nie meer daaroor praat nie, en dan sit die vroue, hoe kan jy dit verstaan, jy sit met die beskadigde mans, want een groot deel van die boek gaan vir my oor posttraumatiese stres, maar die mans is beskadig, miskien nie fysiek nie, maar daar is skade gedoen op allerlei ander vlakke, en as jy as ma of sister of vrou kan nie eindelijk help nie, want jy kan nie daar oor praat nie. So as daar een goeie ding is in die boek vir my, wat ek hoop wat uit, en wat so bietjie begin gebeur het voor die COVID-19 nou alles toegemaak het, was ek in Suid-Afrika met boek bemarkingstoer, en dan mense het begin praat daaroor, dat ek sê nie, daar is baie ander dinge ook wat gebeur, maar jy weet, daar is 'n paar dat gesprekke ontstaan, groepe soldate, van die ouens wat in hulle uniforms gekom het, van die rekkies, en sulke ouens, jy weet, ernstige soldate, gewese ouens het gekom, en dan vang dit as ek aangeval, toe die boek net verskyn, want dit is gesien as, dit was vir 'n week of twee wat ek so van doodstrygemente gekry het, dier mense wat die boek gelees het, klaarblyklik nie, maar gehoor het, ek is sê basis, dit was
waarvoor was die oorlog geweest? Ik denk, waarvoor is enige oorlog omtrent? So ek het baie ernstige kritiek gekry, en die ouens, van die ouens met hulle volle uniforms en almee, het na die boekbesprekings toe gekom, wat ek nog nooit voorheen teeg, want al wat ek in elke keer gesê is, lees net die boek voor julle my kritiseer. En toe het jy net, sê maar, derde boek bekendstelling ons in die land gegaan, was daar ouens wat jy kon achterkom, hulle het die boek gelees, of tenminste een bykie daarvan, en toe die kritiek begin wegval. Toe word ek opgevang, ja, en so, we sê amper dankie dat jy wel die story vertel. So, want ek het regtig geprobeer om enig iemand een vinger te wys, hoekom het jy aan mee toe gegaan nie? Jy weet, ja, dit is een ding wat ons allemaal deurgegaan het. Marita, ek wonder nou net die onderdrukking, dat hulle ontken en onderdruk het, om hulle self te beskerm, nie net om hulle die feite weggehou van hulle ouers en hulle meisies nie, maar ook om hulle self te beskerm, was dit nie so volledig dat hulle dit nou op jou kom uithaal het, dat hulle so ontken dat dit gebeur het, dat die ontkenning een werklikheid geword het. Weet jy, Trisa, dis die ander ding daarvan, hoekom ek, mense kan miskien vraag, hoekom skryf een mens 40 jaar na die grensoorlog boek oor grensoorlog of oor apartheid of wat ook al, want daar in een van die antwoorde is dat die skade is nog steeds daar. Die skade is by mans van oor 50, mans en vrouwe, en dan die ding is, omdat posttraumatiese stress ding is wat in gesinne uitwerk, wat jy nou net na gesê, dis die volgende geslag, dis jong mense wat na my toe gekom het en gesê, nou verstaan ek my pa vir die eerste keer, of ek begin verstaan miskien waar hy moes gegaan het, want die pa sit natuurlijk ook, jy moet hulle kinders daaroor kan nie, moet hulle kinders daaroor praat nie, maar die skade, dit kom baie keer uit in alcoholmisbruik, in alcoholisme, in ander soort van dwelmverslawing of pijnpille of enige vorm van verslawing is een van die dinge wat kom. En dan in geweld in gesinne. Wat jy word geleer om, jy word gebreinspoel om taf te wees en mense dood te maak en nie te huil, nie gevoel te wys nie. Nou kom jy terug en nou moet jy sag wees, jy moet kinders help groot maak. Daai mans is opgemors. Dit is. Ek het eintlik vanmiddag, toe ons nou middagete sit en eet, ons kibaanse boontjies, het ek vir my seun gesê, ek dink jy moet hierdie boek lees, want jy gaan jou pa beter verstaan as jy hom gelees het. Hele paar jonger. So hopelik is dit nie, ek weet dat mense so van my generasie, van 50 af op, is ek seker meeste mense, mans of vrouwen, sal op een of andere manier kan identificeer. Maar is my vooral gaaf, as jonger mense het ook lees, en die reaksie wat ek van jonger mense krijg, is my baie waardevol, want dit beteken op een manier, is hy oud ding, die met hem, soek ons altijd, you don't want to preach to the converted. Jy wil ook van mense iets vertel, miskien wat hulle nie geweet het nie. Maar daar help die Kubaanse ding, denk ek, help vir selfse mense van my geslag, want ons, baie van ons het nog nooit werkelijk aan die Kubaanse kant gedink nie, of weet hy, en hoe die twee by mekaar kom. So hopelijk is dit daarom iets niets ook. Ja, nee, absoluut. Ek het baie geleer in jou boek. Baie. Jy het nou gepraat van Kubaanse kos wat jy gemaakt het. Jy het die moeder en Christine. Ja, ek het die Kubaanse, die swart boontjies gemaakt met rys, en ek het het vroeger op die Facebook groep gepost, dit is daar, allemaal sal kan gaan kyk, ek kan daar kyk of ek het gauw vir julle kan wys, hou net gauw aan dat ons kyk. Dit sal gauw wees. Daar is hy. Daar is die swart boontjies wat ek vir my gemaakt het, so reg uit Kiba uit, het was heerlik gewees. Wat hulle noem, die moore en die christene. Die christene is die bedrijs en die moore is die swart boontjies. Dit was een paar goeie vergelijking gewees. Trisa, jy het nog aan een vraag gehad? Nee, weet jy, dit was maar baie interessant, die manier wat Trisa by
Ek weet nie of jy hom Theo of Theo noem nie. Ek weet self nie, dis interessant, jy weet, ek is reg om te sê Theo, maar ek weet baie mense sê Theo, so dit maak nie saak eintlik nie. Dit is, okay. Ja, Theo, sê maar Theo. In my boek was hy Theo, dat ja. Theresa verlief geraak het, jy het so mooi gestel op iemand wat sy demone so behendig onderdruk, dat sy met hom getrou het. Maar is ja. dit nie allemaal sy verhaal nie? Dat, jy weet, op een manier vind ons aanklank soos wat sy ook by sy donker kant. Maar sy demone onderdruk hy in so mate dat sy met hom kan trou. Dit was baie interessant. Ja, ek dink daar's baie vroue wat daai ding het. Dis nou 'n karakter, Theresa. Ek weet in my eie lewe kan ek dit ook nou maar seker op die tyd al erken dat ek weet ook dit. Ek is aangetrokke tot mans met 'n donker kant. Want dit is so en dan en hulle is die gevaarlike ouens. Jy moenie na hulle aangetrokke wees want die vervelige ouetjies die ouens moet wie eintlik moet trou, moet ek wil hê my dogter moet trou. Maar dit werk nie so nie. Ek weet 'n mens iemand wat fisieklik solied en al dit reg in dieselfde is en so. Dis amper asof dis oulik, lekker, maar daar's iets wat jou aantrek, Theresa, na daai die lam, die aflerkvoels in die ou die donker binnekante wat jy so aan sien. En ja, en dan in Theresa se geval is dit nou baie erg want ek meen sy wil is uit 'n bietjie donker te verwag, maar nie gitstik fucking donker soos hy daar in die stadium sê. Dit is erg. So dit is sy dan skrik sy, maar dan is dit te laat. Sy is in daai in 'n verhouding in en sy moet daarmee aangaan. En ja, en haar in die karakter eindig op die ou en hy stort heeltemal in een. En dit begin, dis nie natuurlik nie net die grens wat veroorsaak nie, maar dit is waar die skade begin het. Ja. Daar's ook 'n tema in die boek van families wat vervreem raak van mekaar, omdat hulle verskil, hulle politieke sieninge en hulle opinies verskil, en later praat hulle glad nie meer met mekaar nie. En dan op 'n stadium later, dan sê jy weer dat daai verskille raak weer op 'n stadium heeltemal irrelevant. Ek dink ons sien... Ja, weer eens, nou dat ek noem, besef ek, ja, dis ook die Kibanse, want ek dink dadelijk, as mense nou jou hoor, sal jy dink, jy praat van die Suid-Afrikaners, want ons Suid-Afrikaners verskil ons, maar met ons familie van mekaar en so. Maar ja, dat is natuurlijk die Mercedes karakter wat jy in haar familie wat gebeur oor hulle politieke verskille in Kuba. So ja, ek het nie doelbewus gedoen om elke keer parallelle te soek nie. Ek dis is net, sulke dinge het gebeur. Dan na die tyd sê iemand van my, dan besef ek, daar is soos daai parallel van Mercedes en haar familie wat so sukkel met mekaar en praat later nie met wat met baie Suid-Afrikaanse families gebeur. Ja, en dan natuurlik ook nou Theresa. Jammer, Theresa. Ja, excuse. Praat jy maar. Ook die voordeel, wat ek van nou nie in detail daarin ingaan wat se vooroordeel nie, maar dit kom op meer as een plek ook uit. En dit is maar tog soos wat die lewe is, soos wat dit gebeur, soos wat dit in families gaan. Ja. En families wat dan skeer daaroor. Ja. Ja, en dan ook nou Theresa wat op 'n stadium besef sy doen wat haar ma gedoen het, sy bly stil om die vrede te bewaar. En ek dink dit gebeur ook oral, nie net hier nie. Dit is precies dat ding, jy wil nie soos jou ma word nie, en dan op een stadium wat besef jy, dan herken jy jou ma in jouself. Jy hoef nie noodwendig precies jou ma te word, gaan dinge van jou ma wees wat in jou uitkom, en allemaal van ons. Ja. En so, dit was my daai ding op die ouwe, en dan met Theresa ook so stil bly oomblik, wat sy besef, sy moet nou liever stil bly. Waar sy so kwaad geraak het van ma, toe sy jonger was. Wil jy, ek moet dan een stukkie voorlees uit van die Alipad gegaan het, wat sy Alipad gegaan het. Asseblief, dit by een van my gunsteling stukkies daar. Ek is bly as jylle dit voorstel, want ek weet nou, dis mense wat sy lees een stukkie voor, dan weet ek nooit, jy weet wat om, mense kan nooit te ver achter in die boek lees, jy, want dan gee jy die story weg. En hierdie boek
is op een manier amper misschien die naaste, dus glad jy speurverhaal nie, maar ek moes amper dink soos 'n misdaadskrywer in die sin van dat daar 'n soektocht was, nee, en 'n ding wat afgelever moes word, so ek moes daai spanning opbou en graag en nie vir die leser weggee wat aan die einde gebeur nie. En dit was lekker op een manier van my gewees om so te werk, want gewoonlik werk ek baie meer in cirkels as ek skryf. Maar ja, so dit is tamelijk in die begin van die boek. En dis een van die thema's wat uitkom is die Alipad. Dis die ding. Ja, Alipad gaan. Want vir jong meisjes is het mos nou, in die tyd was het gewees, die wille meisjes. Alipad gaan. En Teresa is verskriklik naïef en vrek nieuwsgierig. Wat beteken Alipad? Hoe ver moet jy nou vry om Alipad te vry? Want sy weet niks. Ek meen, ons kinders was regtig onskuldig gewees in die 70s. En dan kom sy op die briewe van haar ex-man af en dan sê sy, skryf sy, dis 'n lang pad wat sy moes stap. Sy dog is klaar gestap, Alipad. Op laas in haar 50er jare het sy begin verstaan wat Alipad beteken en dat het soms niks met tienerseks te doen het nie. Dis 'n pad wat jy soos 'n pelgrim aflê terwyl jy jou verliese verwerk. Die verlies van 'n huwelik en 'n lewensmaat, van 'n prentjie van persoonlike geluk wat jy gereken het jou beskore is. Later ook die verlies van professionele ambisies en politieke illusies en uiteindelik kom jy by 'n soort aanvaarding uit. Jy het soveel minder as wat jy gehoop het jy sou hê, maar jy het nogtans genoeg om min of meer gelukkig verder te lewe. 'N Gemaklike kothuis in 'n buurt wat al hoe gevaarliker voel, maar jy sê vir jouself is nog nie so gevaarlik soos baie ander buurte in die land nie. 'N Bevredigende pos by 'n groot media maatskappy. Al droom jy steeds dat jy gaan bedank en jou eie baas word, bly jy eerder veilig waar jy is. Jy raak in elk geval nou te oud om sulke kanse te wag. Dis beter om nog 'n paar jaar aan te hang tot jy met 'n behoorlike pensioen kan aftree. Genoeg vriende sal met wie jy kan gaan fliek of uit eet of naweke iewers kan gaan stap. Maar vanaand vermoed sy dat sy 20 jaar lank in 'n sirkel gestap het. Want hier is sy dan nou weer terug waar alles begin het. By die vernuweerde man wat sy lief gehad het, die deel van hom wat hy wou weggesteek het, die herinneringe wat hy nie met haar kon gedeel het nie, alles ingeprop in 'n ou skoenboks op haar skoot, die enigste tastbare voorwerp wat oorbly van sy lewe voor haar. Die hele boek, oké. Dis 'n vreeslike mooi stuk daai, maar okay, die hele boek is vir my so mooi geskryf. Die jou beelde is ja, is absoluut briljant. Een wat my ook opgeval het was waar jy gesê het dat die eindvluitjie het geblaas op die huwelik. Daar's nou nie eers meer beseringstyd oor nie. Dit was net vir my so wow, want ek dink almal wat al ooit in 'n verhouding was wat opgebreek het, weet presies wat jy bedoel. Daar's daai tydjie wat jy al weet, jy speel nou in beseringstyd en dan blaas die eindvluitjie en dis heeltemal klaar. Dit was ja, baie mooi. En vir haar huwelik is dit boonop die beroemde 1995 wedstryd drie Springbokke in die wêreldbeker reeks in Suid-Afrika. So dit was vir my lekker om daai rappie metafoor nog bietjie verder te vat. Omdat dit is wanneer sy dit regtig besef. Ja. Ja, nee, dit was baie goed geweest ook. Trisa, het jy nog enige vrae vir Marita? Ja, ek dink ek is klaar, maar daar is van die mense wat baie interessante vrae het. Ek sien nie vraag nie. So laat weet my by ons wys hy net as Facebook user. Ons kan later op die groep kyk wie dit is. Maar hy vra, sy vra, ek is besig met die boek, sal graag wil weet met wie sy gepraat het oor hul ondervinding op die grens. Is hul ondervinding anders as soldate uit ander oorloë? Daar is mense wat fyn dat deurgekom het. Wat maak hul anders? Dis 'n interessante vraag, want jy weet, dit kry, daar is ouens wat sê vir hulle was hulle is fyn. Party daarvan
Ek wil nou nie enige man aanval as die persoon. Daarvan dink ek is nog steeds in ontkenning, maar daar is ook ouens wat in 'n kantoor gewerk het, die hele tyd daardoor. So daar's ouens wat sê, "O, hulle almal was fantasties. Hulle het nooit 'n dooie mens gesien of enigiets nie. Hulle het baie vrye tyd gehad. Hulle het 'n pen in 'n kantoor rondgesit." So daar's al. En daar is ouens wat akelige dinge aanvaar het, maar wat okay is, né? Ek sê nie almal raak nie bossies nie. Ek dink een van die dinge wat ek gekry het van die kritiek wat ek gekry het oor die boek net uitgekom het van ouens wat dink was soort van maar dis voor hulle die boek gelees het, was daai ding van ja, maar eintlik dis net moffies wat nie dit kon gevat het nie. Jy weet, dit is regtig daai soort van woorde wat dink jy ons het daar 'n fliek nou moffie wat gaan oor die AMI ervaring en ja. En soos Katie wat ook eintlik gay ouens is. En ek dink daar is ongelukkig nog, dis een van die dinge wat ek van die mites wat ek wil afbreek, jy weet dat gay ouens kon nie die AMI vat nie. Maar as jy nou 'n regte, 'n tawwe man, 'n heteroseksuele ou, dan's dit okay. Dan was jy okay, dan moes jy die AMI vat. En daar's baie, baie heteroseksuele ouens wat ook nie die AMI kon vat nie. En ons miskien party gay wat heeltemal goed daardeur gegaan het. Dit is, ek het met baie mense gepraat, onthou, dis al 40 jaar lank, kan ek wel sê wat hierdie boek kom, maar toe ek begin skryf daaraan, begin navorsing doen, het ek vir die eerste keer na van my mansvriende gegaan, en vir hulle, jy weet, hulle in details, ek was uitgevra, want mens vra, mens praat mos nie daaroor, jy praat so daar verby, so byvoorbeeld, universiteitskerel van my, wat ons het daarna begin uitgaan, na 'n jaar in een militêre hospitaal deurgebring het. En het was, ons was 'n ernstige case geweest vir 'n hele paar jaar, en ek het nooit met hom daaroor gepraat, daai tyd nie, toe ons saam was nie. En toe ek in hierdie boek gewerk het, ons terug, het ek teruggegaan, ek het hom gekontak, het gevra, sal jy asseblief met my praat oor wat gebeur het toe jy gewond is daar? Presies hoe jy gevoel het, jy weet wat daar, wat alles deur jou gedagtes gegaan het. Die hele minuut vir minuut, sekonde vir sekonde, ons het gesit en gesels, en hy het daarna vir my gesê, dit is vol verligting. Om daaroor te praat, want met wie praat jy nou daaroor? Na al jare, so dit het ek by baie mense opgetel, selfs mense wat nie noodwendig gewond is nie, maar net om regtig waar eerlik met iemand te kan praat wat nie daar betrokke was nie, wat nie hulle vrou of hulle ma of hulle suster is nie, en te kan uitpraat. So dit het ek veral gevind, maar die ander ding, as jy nou praat van oorlog wêreldwyd wat my getref het, jy weet, ek woon in Frankryk, my Franse skoonpa, wat nou oorlede is 'n jaar of 3 gelede, was in die Algerynse oorlog, wat ook 'n nare koloniale oorlog is, wat die Franse ingestuur is om, jy weet, bietjie soos ons Afrikaners ingegaan het om jy kan maar sê die, jy weet, die wit kant en die swart kant te verdedig, whatever. En die Algerynse oorlog, hy het 'n lorry bestuur. So, hy het nie self mense doodgemaak nie, maar wat hy gesien het daar, het hom so getraumatiseer, dat hy die res van sy lewe nooit, hy het 8 kinders gehad, hy het nooit met sy vrou of sy kinders daaroor gepraat nie. My man sê, hy het nooit sy pa oor daai oorlog nie, maar elke jaar, een keer 'n jaar, was daar 'n saamtrek van soldate, van sy makkers, en dan het hulle allemaal saamgetrek, en dan het hulle te veel gedruk, en hulle het al die goed gepraat wat hulle heel jaar nie met hulle vrouens en hulle kinders en hulle kon onder mekaar kon hulle mekaar verstaan. Daar's natuurlik 'n fantastiese band wat ontstaan tussen mans wat so swaar gekry het in 'n oorlog. En hy dink van niemand ja. Anders kan ek regtig verstaan nie. Dit is ook by baie van almal. Ekskuus, dit sluit ook aan by 'n volgende vraag van nog 'n Facebook user wat wys as Facebook user. Oud soldate van die oorlog is nou tussen 50 en 60. En hulle wil vrede maak met die wreedheid van die oorlog. Skaam oor die onsinnigheid en verlore tyd. Vir ons het die regering van die tyd gejok. Ons is ook kwaad. So hulle het gedink wat hulle doen is reg en goed. Ek hoop die persoon wat dit geskryf het, sal wel die boek lees. Het miskien klaar gelees, want ek dink dit is iets wat ook uitkom in die boek. En dat het nie, ek het nie probeer gaan krap, jy weet, om in 'n ou wond te krap, om as prins mense te probeer seermaak of so nie. Want ek dink dit was die
eerste reactie was geweest, mensen denk, oh, weet, hier is nou nog iemand wat we ons kan gaan sê, ons was dom geweest om in die oorlog te bekleid. Dit gaan gat die daar oor, dit gaan juist oor, ek probeer verstaan, hoe dat mense is daar ingegaan, nie allemaal is beskadig, maar daar is dinge, klomp mense is beskadig, en dit het baie weier uitgekring, en al die jare later, moet daar toch iets, een vorm van berusting gevind word, en ek denk op een manier wat Teresa in die boek, haar paadjie wat sy stap, recht aan die einde, sê sy, choose the story gaan voort. Dit het net ander hoofkarakters gekry. So ek denk op een manier is dat toch een vorm van een story, een closure van die story. Mm-hmm. Ja, ek sien ook hier in die kommentaar, daar is baie mense wat vir jou hallo sê, maar ons kan nou nie vir allemaal hallo sê nie, jammer, maar Marita sal kan sien op die groep dat julle allemaal hallo gesê het. Nadia de Kok sê hallo, Zelda Nel, Zelda Beside Note sê hallo, en Zelda verjaar vandag, so kom ons sê net vir Zelda, baie geluk met jou verjaarsdag. Ja, baie skryder, nog een skryder, maak. Ja, ek weet nie, ja, Tisa, wat jy nog enige vraag is? Nee, ek weet nie behalwe dat ek vir mense wil sê dat Leonie van Graffiti gee afslag op die boek vir week lang, so Amazon het ook een baie goeie aanbod op die boek op die oomblik, so dit is regtig vir my een van my 5-ster boeke, ek gee nie sommer 5-sterre op Goodreads nie, net my ouwe thuisboeke kry 5-sterre en hierdie is absoluut die ouwe thuisboek, Marita, baie dankie. Kan ek afsluit met die laaste met twee paragrawe voorlees? Ja, net om want het afsluit. Maar ja, want aan die einde die brief waaroor het alles gaan, ek gaan dan nie sê of die brief afgelever word wat nie, maar daar is twee paragrawe, want ek dink dit is nogal ook een sterk teen oorlog gevoel wat uitkom en goed, so. Dit is in pa skryf, dit is sy dogtertjie, die Kubaanse pa, en hy noem haar Mikerida Hiva. As jy hierdie brief in jou hande hou, beteken dit, ek het nie die oorlog oorleef nie. En as ek nie moet doodgaan, so ver van die huis af, sal dit 'n wonderwerk wees as jy eendag hierdie woorde lees. Maar soms is dit nodig om in wonderwerke te glo. Indien ek oorleef, sal ek die brief weggooi. Waarom sal ek jou klomp dooie woorde op papier gee, as ek nog baie jare voor my het, om jou alles te vertel wat ek nou op een stuk papier moet inprop. My pa is dood toe ek nog te klein was om hom te onthou. En nou gaan ek ook verdwyn, voor jy die kans kry om my te onthou. Het breek my hart, dat ek so dom kon wees, dat die geskiedenis so sinloos herhaal moet word. My pa, jou oupa, José Pérez Laredo, was ook een soldaat wat die stryd teen fascisme en kapitalisme en allerhande groot woorde wou stryd. In die jare 50 het hy saam met Che en die Castro broers vir die vryheid van Cuba beklei en gesterf. Onnodig. Ek het altyd gedink dat hy my brief gekry voor hy dood is. Ek het gedog as hy my wou troos, my vertel hoe trots hy is om sy lewe vir sy land op te offer, maar nou dat ek self van 'n oorlog beland, dan dink ek nie meer so nie. Nou dink ek enigiemand dat die verskrikking van 'n oorlog van binne af belewe, word sy enigste kind te waarsku om nie in sy voetspore te volg nie. Behalwe as hy so verblind en verdoof is, deur patriotisme dat sy kind sy lewe al nie meer van saak maak. So, dit is wat ek kan eindig. Jy het my nou amper in trane hier aan die einde. Ek het een traan, ja. Ja. Gewoonlik lag ons aan die einde, maar vandag kan ons seker een uitsondering maak en met die traan eindig. Ja. Met die traan eindig, ja, mens kan. Marita, baie dankie. Ons waardeer het dat jy met ons kom gesels het. Ons hoor jou nie op die oomblik nie. Uit weer gevries. Uit weer gevries. Ons kon nie hoor wat jy gesê het nie. Ek wou het sê tot ziens. Baie dankie. Baie dankie. Tot ziens. En ons sit vir julle die video op YouTube. Baie dankie vir julle. Dat is lekker geweest. Bye, dankie. Bye-bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye.